Kan jy jouself imagine dat 'n groot wonderwerk vir jou so naby aan jou is? Maar dat ons so vastgevang is aan die dinge wat die wêreld vir ons sê en vir ons doen, dat ons so vastgevang is aan die werklikheid, as ek basies so kan sê vanmôre, dat ons nie ons geestelike oë kan oopmaak sodat ons die wonderwerk kan raak sien wat die Here vir my en jou wil gee. As ek vanmôre vir jou sê, daar is 'n put met lewende water by jou vanmôre, en die Here wil vanmôre vir jou van hierdie lewende water gee, sodat jy nooit weer dors kan word nie, en jy sit vanmôre vasgevang in jou omstandighede, en jy word vanmôre vasgevang in jou verlede, en dinge en goede wat die wêreld vir jou gesê het, en jou genoem het, dan gaan jy nie die geestelike oë kan oopgaan, sodat jy vanmôre die wonderwerk kan raak sien.